Goeiemôre Mosselbaai, Hartenbos. My naam is Hannes Rode. Baie welkom by die boek Vrystelling. Ek wil net baie dankie sê vir almal wat gekom het. Ek gaan beginne met heel eerste wil ek dankie sê. Dankie aan my Skepper. Ek wil dankie sê vir my Skepper. As dit nie was vir hom, as dit nie was vir die Heilige Gees, het ek nie vandag hier gestaan nie. Het ek nie hierdie in my hand gehad nie. Tweedens wil ek dankie sê vir my kinders. Dankie vir my kinders wat saam met my deur elke ding in hierdie boek deurgegaan het. Ek wil ook net baie dankie sê vir my uitgewers. Mariet. Mariet is 'n dametjie wat ingespring het die dag toe ek gepraat het met die Here en die Here sê vir my, Hannes, hierdie boek moet uitkom. Ek het nie geweet hoe, wat om te maak om hierdie boek uit te kry nie. En die Here het gesê, ek stuur vir jou hulp. Ek gaan vir jou elke persoon wat jy nodig het om hierdie boek te doen, gaan ek vir jou stuur. En die Here antwoord my daai Saterdagoggend en hy sê, Hannes, ek stuur vir jou die beste mense. Daai selfe middag, agtermiddag, toe bel die eerste persoon my en sê vir my, Hannes, lê op my hart, ek moet jou boek skryf. Ek moet jou help met jou boek. Haar naam, het ek gesê, is Annelie, Annelie Gericke. Van daar af na die boekuitgewers, die drukkers, en ek glo vandag, ek sit met die beste mense wat gehelp het om hierdie boek uit te bring. En ek wil net baie dankie sê vir Mariet. As sy vir jou 'n datum gee op hy boek, jou boek sal daai dag by jou wees. Is jou boek paar dae nog voor dit al klaar by jou. En ek kom sê baie dankie vir elke liewe een wat betrokke was by hierdie boek. Ek wil dankie sê vir pastoor Jacques Potgieter, Woord en Waarheid, vir die geleentheid wat hulle vir my gegee het om die boekvrystelling hier te kon doen. Ek wil baie dankie sê vir Lorraine, dankie vir Leanne, vir die koffie, vir die cupcakes en vir al julle hulp wat julle gegee het. En ek wil dankie sê vir Barend. Barend en sy vroutjie vir wat julle kom doen het met die video en alles. Ek gaan kortliks oor die boek net gou-gou ietsie sê. Die dag het die Here vir my gewys, hierdie boek moet uitkom. Ek moet die boek skryf. Nommer 1 het ek vir die Here gesê, Here, ek kan nie eens my naam skryf nie. En die Here het gesê, gebruik die Heilige Gees. Hy kan skryf. So die boek is vol geïnspireerd en geskryf deur die Heilige Gees. Daar's 'n dametjie, haar naam is Annelie. Sy het my gehelp om hierdie boek te skryf en aan mekaar te sit. So sy het vir my op die ou einde gevra, Hannes, kan ek een bladsy in jou boek kry? En ek het vir haar gesê ja. Hier op die amper op die heel einde het sy vir my gesê hoekom het sy vir een bladsy gevra. Sy het my vertel, jou boek het amper nie uitgekom nie. Toe vra ek vir haar hoekom. Toe vertel sy my watse aanvalle het sy op haar gehad terwyl sy besig was met hierdie boek. En sy het vir my gesê, Hannes, jou boek het amper nie uitgekom nie. So haar bladsy is ook in die boek. Julle gaan hoor, julle gaan sien waardeur het daai arme vrou gegaan. Annelie Gericke. Aanvalle wat sy gehad het, wat die vyand nie wou gehad het hierdie boek moes uitgaan nie. Ek het vir die Here gesê, Here, ek gaan hierdie boek skryf. Maar Here, ek doen dit net vir twee redes. Here, nommer 1, die salwing wat op my is. Die een wat die boek optel en hy lees die boek, wil ek hê daai salwing moet oor daai persoon kom. Ek wil vra dat die Heilige Gees die mense gaan wys. En wat in hierdie boek is, sê ek altyd, moenie my in die boek raak sien nie, want die boek gaan nie oor my nie. Die boek gaan oor die anointing, die boek gaan oor Jesus homself. Ek het die boek geskryf en ek het gesê, Here, tweede rede, as die boek iewerste neergesit word of hy lê rond en 'n persoon van die wêreld kom op die boek af en hy tel hy boek op en hy begin hom lees, moet hy kom tot redding. Hy moet hierdie boek kan lees en sê, Here, weet jy wat? Die anointing het op my gekom. Hy moet dit kan besef en sê, Here, vandag gee ek my hart oor aan Jesus. En vriende, hoor wat ek vir julle sê, dit is wat gaan gebeur. Ek het die eerste boek gaan aflaai in, kom ons sê, meer as 'n week terug. Daai persoon het teruggekom na my toe en vir my gesê wat het gebeur terwyl sy die boek gelees het. So ek sê vandag al die lof, al die eer, al die dank net aan ons koning Jesus. Die boek in hom het ek opgedeel in verskillende afdelings. Daar's getuienisse, daar's baie min oor myself. Ek het die boek probeer doen meer oor die Heilige Gees, meer oor Jesus. Die boek moet net draai om Jesus. Daar is teachings in die boek ook. So die boek het ek uitgebring Afrikaans en hy is in Engels. So al die mense in omliggende dele van Mosselbaai, Hartenbos, by Langeberg Mall, onder by die banke is daar ook 'n geestelike boekwinkel. Hulle het my boek op die rakke ook daar. So jy is meer as welkom. Ons het 'n nommer wat ons gaan wys op hierdie video waar jy die boeke kan bestel. Maar as jy in die area is of jy is in die mall, jy is meer as welkom. Die boekwinkel se naam is Redding. So jy kan daar gaan en jy kan die boek reguit by hulle ook gaan koop. So ek wil net hierdie video ook opbring en net sê al die dank, al die lof, al die eer net aan ons koning Jesus. My gebed vandag is waar ook al hierdie boeke gaan beweeg oor hierdie land, van hierdie boeke gaan oor see. Ek weet dit al klaar. Ek profesy vandag. Ek profeteer vanoggend in die naam van Jesus waar hierdie boek gaan. Elke hand wat hy gaan aanraak, laat die blessing van die Here oor daai persoon gaan. Ek vra dat die Heilige Gees, waar hierdie boeke gaan beweeg, laat die vuur van die Heilige Gees op hierdie boek gaan wees, oralste waar hy gaan beweeg. En ek vra weer eens, die boek, moenie Hannes in die boek raak sien nie, moet ook hierdie boek lees soos 'n storieboek nie. Gaan kyk hoe het God heel eerste elke getuienis begin. Wat het hy gedoen gedurende die getuienis? Maar sien ook die einde raak. Hoe God hierdie getuienis laat gebeur het, begin het, maar kyk hoe mooi eindig hy elke liewe ding. Die Here sit jou in 'n ding, jy verloor jou kind deur die dood. Maar op die ou einde gee die Here die kind vir jou terug en dis die mooiste getuienis hier buitekant. So ek spreek 'n blessing oor elke liewe boek uit in die naam van Jesus wat gaan uitbeweeg. Al die lof, al die eer, al die dank net aan ons koning Jesus. Amen en amen.